baie gedankie. En wat het jou na Skydive the Ranch toe gebring? Man, ek wou nog altyd my lewe lang wou doen. En toe vriende van ons my eintlik genooi, want hulle het gegaan. En die oggend 5:00 in die gym en toe sê ek ja. En ooh, 5:00 in die gym. Ja, so jy moet nie ja sê 5:00 nie. Nee, ek kan nou net vir jou sê, dit klink vir my soos een van daai dares. Dit was, so ek moet hulle wys ek sien. As hy en sien jy uit. Baie uit, baie opgewonde. As hy. Ek gaan definitief nog mense kan jou nou sê, ja. Fantasties. Ja. Hoe voel jy? Baie op my senuwees nou, want ek weet is nou hier. Okay. Maar kan nie wag. Ek is bly jy is op jou senuwees, anders sou jy my senuwees gehad het. Ek sien jou by die vliegtuig, jy moet dit geniet. Baie dankie. Ek dink jy gaan 'n awesome experience hê. Dankie, ek dink ook. Ah, sy. Baie dankie. Okay.